Nou ja, baie welkom almal hier by Kuier om die Woord, by hierdie lieflike dag. Ons sing vanmôre. Hoe sing ons nou weer? Dis heerlike winter. Die somer is verby. Ja, hoekom kan ons dit nie so om doen nie? Jy weet, 'n mens moet alles waardeer en daarbey aanpas. Die winter het sy eie bekoring. Ek weet, dit is nie lekker nie, maar ek sien nou julle almal het so lekker dik aangetrek. En nou sit ons in broei hier. Okay, die voorspelling van die Messiasryk, hoofstuk 9. Gaan jy open? Of het ons dit oopgelos? Ons het dit oopgelos, so jy kan maar net aangaan. Okay. Die volk wat in duisternis wandel, het 'n groot lig gesien. Hierdie is so mooi, nê? Die wat woon in die land van die doodskaduwee, oor hulle het 'n lig geskyn. Nou weer eens hierdie word verbind, word weer genoem in Matteus, in Johannes, né? Ek dink is hoofstuk 1. As ons vinnig daarso sal loer, Johannes hoofstuk 1, het ek net gou gekyk. In die Psalms. Ja, ek sal geen onheil vrees in Psalm 23. So mense, weer eens, die Bybel, Ou en Nuwe Testament is geconnect aan mekaar, sê dieselfde ding. So baie mense wil die Nuwe Testament lees, want wil hulle vreemde goed daarin plaas, sonder om dit te verbind aan wat reeds gesê is. Ja. So as 'n mens Bybelstudie doen, dan is die groot beginsel van Bybelstudie, waar staan dit ook in die Bybel? Eerste plek, in watter konteks staan dit? Partykeer lees 'n mens iets en verstaan dit nie mooi nie, lees net die hele konteks, dan begin die antwoorde vir jou uitkom. Of as jy dan nog steeds nie verstaan nie, party mense het verwysende Bybel, of jy kan vir jou die konkordanse kry, of selfs hierdie soort Bybel wat jy op jou foon kan sit, en op jou PC. Daar kan jy gou-gou verwysings kry, waar elders in die Bybel staan dieselfde ding. En dan gaan lees jy daar ook. Veral die Ou Testament gee vir jou voorbeelde en tipes, prentjies. Dan snap jy die Bybel. Wat die hedendaagse moderne kerke baie keer doen, of sekere teoloë, hulle wil die hedendaagse wêreldgebeure gebruik, en dan wil hulle nou beweringe maak, wat sê die Bybel. Jy doen dit nie. Die Bybel sê eerste wat gaan, en dan verstaan mense ook die tydsgelewe, en jy verstaan wat die Bybel bedoel, wanneer het wat gebeur. En dan kom Jesus eintlik en hy gebruik dieselfde taal, die Ou Testamentiese profetiese taal, en dan sê hy in Matteus 24, ek weet ons noem dit baie, maak nie saak, ek sal dit ander noem. Hierdie geslag is 40 jaar, sal nie verbygaan, voordat die tempel verwoes word nie. En het dit gebeur? Ja. In 40 jaar, geslag is 40 jaar, 40 jaar nadat Jesus weg is, met sy hemelvaart, het dit gebeur. Net soos Jesus voorspel het. Is die tempel verwoes, die ou bedeling het tot niet gegaan. Nou baie sal sê, dis die wêreld wat tot niet gaan, is die aardbol. Nee, die wêreld van daai tyd, die betekenis daarvan was die wêreldstreek daar, wat beheer is deur sekere koningskap. Die Joodse koningskap en ook die Romeinse koningskap. Dit sal verbygaan. En dan wat veral verbygegaan het, is die bedeling, die ou bedeling, die Moses met wetbedeling. Jesus is die beter Moses, die geestelike Moses, wat die geestelike dinge vir ons bring. En hy is die lam, die ware lam van God, wat vir ons gesterf het, en daarom is daar nie meer 'n lam nodig of 'n dier nodig om geoffer te word nie. Want een keer is dit gedoen, dit was kragtig en sterk genoeg om totaal sonde toestand uit te wis. En wanneer ons nou die woord vat, en ons lees die woord daaroor, en ons kry die woord in, dit is Jesus is die woord, en ons begin dit bære hier tussen ons ore, julle weet wat is tussen die ore, dit is jou denke, gedagtes en jou gemoed, dan raak jy gesond van die sonde toestand. Wie stem saam? Kan Jesus dit doen? Het hy dit gedoen? Het hy die werk voltooi? Het hy ons saam met hom in die 3 dae kruisoperasie ingeneem, en alles afgaan? Yes, amen. En daarom sprong ons op en af in ons dans, van blydskap. Okay, so waar was ons nou? Hy verwys hierso terug na Efesiërs 5 vers 8 toe, Ja. wat sê, want vroeër was julle duisternis, maar nou is julle lig in die Here. Wandel dan soos kinders van die lig. En dan vers 14, ontwaak jy wat slaap en staan op uit die dode, en Christus sal oor jou skyn. Praat alles van lig en skyn. Lig. Ja, kyk, hy sê hierso in Johannes
1, hy sê die waaragtige lig vers 9, Ja, dis want elke mens verlig was aan die kom in die wêreld. Hy was in die wêreld en die wêreld deur hom ontstaan en die wêreld het hom nie geken nie. Hy het na sy eie gekom en sy eie mense het hom nie aangeneem nie. Ek soek spesifiek daai wat hy verwys. Ag, julle kan dit self gaan in 'n verwysing in die Bybel kyk. Maar daai wat ons nou hier gelees het van die volk wat in duisternis wandel, het 'n groot lig gesien. Het jy nie daar in jou Bybel 'n verwysing daar? Lukas 1:7-9. Lees dit hard vir ons daar, Karen. Het jy dit klaar opgesoek of Mimpie sal jy? Ek wil net vir julle die punt wys. Lukas. Hoe jy Bybelstudie doen. Jy lees dit oral in die Bybel, gaan soek oral waar dit staan. Dis so maklik om dit te doen. En moet dan nie wilde beweringe maak as Jesus sê dis nou die einde van die wêreld en dis nie die einde van die wêreld nie. Daai wêreld beteken bedeling van die ou bedeling, die Moses met wetbedeling. Want Jesus is die ware paaslam wat nou oorneem. Eenmaal het hy ingegaan, een keer is sy bloed gevloei vir ons almal en nooit weer nie. Okay. En natuurlik toe die tempel verwoes is in 70 na Christus, 40 jaar later na Jesus se hemelvaart, het offerhandes gestop. Daar was nie meer diere geoffer nie, want die ou bedeling het uitgeloop. Nou, deesdae wil hulle dit weer terugbring. Hulle wil nou weer 'n tempel bou. Mense, tempel is verwoes. Weet jy hoekom? Tempel met mense hande was die plek waar die Here dan nou teenswoordig was. Nou, wat het gebeur op die dag van Pinkster? Heilige Gees het in ons kom woon. En dis waarom Paulus sê, weet julle nie, julle is nou die tempels. Okay. So ons gaan nie kerk toe nie, ons is die kerk. Ons kom by mekaar as gelowiges in ons fellowship. As tempels. Ja, as tempels. Tempels kom by mekaar. Karen het hom en ek het hom. Lees hom gou. Ons nou net begin met vers 78. Dan moet julle baie hard lees vir ons. Deur die innige Okay, sê eers dis Lukas 1 vers 7, 8. ja, 78. Hy het baie verse, lees ons. Okay, deur die innige barmhartigheid van ons God, waarmee die opgaande lig uit die hoogte ons besoek het, om te skyn oor die wat in duisternis en doodskade wees sit, om ons voete na die pad van vrede te rig. Amen. So wie was hierdie lig? Van wie Jesus. praat hy daar? Jesus. Nou, waar woon Jesus nou deur die Heilige Gees? In ons. Wie is nou die lig? Jesus het gesê, julle is die lig van die wêreld. Hallo ligte. Amen. Lig, liefde en lewe, Johannes 1. Dis wat hy is. En as hy dit is, sê brief van Johannes weer vir ons, soos hy is, so is ons. Ek dink dis 1 Johannes 4 vers 17. So is ons. Hallo jy. Kom nou. Nou sing ons daai liedjie, laat jou liggie skyn, né? Laat ons skyn vir Jesus met 'n helder glans. Ek hou van dit, ja. Soos die sterre aan die hemel. So dis net 'n liggie nie, mense. Dis 'n kragtige lig. En weet jy wat se lig is dit? Nie om mense te verblind nie. Liefde. Liefde, lig en lewe word genoem in Johannes hoofstuk 1 wie Christus is. Hierdie liedjie. En dis wie ek en jy nou, hy werk dit nou deur ons. Hierdie liedjie. Hierdie liedjie. In 'n donker wêreld skyn dan skyn. Volgende is verkeerd. Jy in jou klein hoekie en ek in my. Moenie in jou hoekie sit nie. Kom maar die hoekie uit. Ek kom by die hoekie uit. Ons is gewoond as kinders sit in die hoekie as hulle stout was, né? Ja. Dan sit jy nou daar met jou ou flou liggie. Nee man. Die groot lig, kragtige die lig hoekie is uit. in jou. Ja. Yes. Skyn en dis liefde. Yes, amen. As jy daar in die supermark beweeg, daar in die ATM ry staan, waar jy ook al is, tussen mense. Skyn. Yes. Dat almal weet jy's die liefde van die Here werk deur jou. Sê amen. Jy moet so skyn dat die mense Nou baie sonbrille moet opsit. baie mense dink hy moet nou godsdienstig raak as hy daar in die ATM ry staan om jou nou, jy weet, peper met godsdienstige redes. Nee, bly stil, wees net liefde. Wees vriendelik. Wat is liefde? Blydskap, vrede, vriendelikheid, geduldig. Ja, wees geduldig as jy daar in die ry staan. Moenie nou laat jou lelike kant uitkom as jy daar staan en jy raak op 'n verkeerde manier godsdienstig. Okay, waar is ons Vers nou? 2. Ja. Eer die nasie vermenigvuldig, hulle vreugde groot gemaak. Hulle is vrolik voor die aangesig, soos iemand vrolik is in die oestyd, soos iemand juig as die buit verdeel word. Wow. Dis praat van Jesus
En die oestyd natuurlik was ook gewees. 40 jaar nadat Jesus weggeneem is, toe die groot oordeel gekom het, maar ook die verskyning van Christus in die lig, en daar het 'n nuwe bedeling is toe het sy finaliteit gekry. Wat is die nuwe bedeling? Dis ons vandag, dis al 2000 jaar aan die gang. Hoe lank gaan dit duur? Vir ewig. Die ou bedeling het 'n tydsperk gehad, hy is verby, en die nuwe bedeling wie ons nou is in Christus is, hoe lank? Ewig. Wow, dit gaan nie verby nie. Goed, vers 3. Want die juk wat op hulle gedruk het, en die stok wat hulle rug getref het, die roede van hulle drywer, het u verbreek, soos op die dag van Midian. Nou ja, sonde toestand is 'n drywer. Dit slat 'n mens. Dit verwoes 'n mens. Daarom mense kom nou. Jesus het die probleem opgelos. Kom net uit dit uit. En ons weet wat sonde beteken, veral in Grieks beteken hamar. Hoe spreek jy dit uit? Hamartia. Hamartia. Ek sê altyd harmatia. Dan sê pastoor vir my, nee man, daai so verkeerde plek. Hamartia. En dit beteken Mis die merk. mis die beeld van jou hemelse Vader. Wat is die beeld van die hemelse Vader waarna ons geskape is? Liefde, blydskap, vrede, geduld, vriendelikheid, Galasiërs 5:22 vrugte. So wat Jesus gedoen het, hy kom, hy plaas sy gees in ons, die Heilige Gees, en hy lei ons in die volle waarheid en ons snap al hoe meer wie ons is. En Psalm 1 word vir ons waar, omdat ons die woord wie Jesus is dag en nag oordink, kom ons tot ons volle reg as die boom wat geplant is by waterstrome wat sy vrugte, Galasiërs 5:22 gee op sy tyd. En julle weet dan wat daai vrugte is. Het ek dit al baie genoem vir julle? Ja. Julle ek moet dit weer noem. Ken julle dit al uit julle koppe uit? Ja. En dis nie vrugte wat jy aanleer nie, dis wie jy is. Dis 'n verklaring wat die woord maak. Jy is wat die Vader sê jy is, wat Jesus sê jy is, wat die Heilige Gees vir jou sê is, jy is dit sa. Amen. Ek wil gou sê, as jy klippe vat en jy gooi 'n boom wat vol perskes is, dan gooi die boom jou mos terug met klippe, nê? Dis 'n baie oulike een dan. Nee, So waarmee gooi die boom jou dan? met vrugte. Met vrugte. Ja. Hallo bome, Yes. as iemand jou met 'n klip gooi, wat gooi jy terug? 'n vrug. Vrugte van die Gees. Amen. Wat het Jesus gedoen? Hy sê as jy jou op die een wang slaan, dan draai jy jou Anna. ander wang. Ek dink ek sal liewer sy ou se hand vasgryp het en my nie op die ander wang ook slaan nie. Maar kan jy die simboliek verstaan? Okay. Okay, want elke soldatenskoen wat wegstap met gedreun en die kleed wat in bloed gerol is, dien tot verbranding, 'n prooi van die vuur. Vuur, as ons vuur sien en ons oordeel en as ons dit nou die hele Bybel goed ken en die tye verstaan en dit wat Jesus weer terug na Matteus 24, die verwoesting van die tempel en van die mure van Jerusalem en die hele Jerusalem met baie vuur gepaard gegaan. Dit is vernietig met vuur. Die tempel is verbrand. Daai wonderlike goud waarmee die tempel oorgetrek is en die goud wat daarin was en die edel, al daai goed het gesmelt. En hulle het blykbaar om daai goud nou weer te herwin, het hulle die klippe eintlik so afgebreek. Dis maar nou wat geskiedkundige skrywers sê. So dit het gesmelt. Petrus noem dit ook in sy brief, die elemente sal smelt. Oh, dis die einde. Kan sien, dit klink net soos die aarde wat nou vergaan. Niks met die aarde te doen nie. Dit praat van die tempel en die ou bedeling wat verbrand is en vergaan het. Ja. En hierdie is oulik, soldateskoene, want Jesus sê, en veral in Lukas 21 noem hy dieselfde as in Matteus 24. Hy sê, wanneer julle die stad omsingel sien deur soldate, moenie teruggaan na julle huise doen, moenie iets uit die huis uitneem nie. Hardloop na die berge. En al die mense wat Jesus se woord ter harte geneem het, die wat ware volgelinge van Jesus was, het gevlug na die berge. En daarom staan daar ook, ek weet ek noem dit baie, ek gaan dit weer noem, in Lukas 21, daar het nie 'n haar van hulle hoof geval nie. En geskiedkundige skrywers het geskryf. Daar's 1.1 miljoen Jode, ongelowige Jode wat nie Jesus gevolg het nie, het omgekom en al die volgelinge van Jesus wat sy woord ernstig opgeneem, vlug na die berge, daar's nie 'n haar van hulle hoof geval nie. Nou ons gebruik dit in die algemeen en sê, die Here is met jou man, daar sal nie 'n haar van jou hoof val nie. Ja, ons kan dit seker so doen, maar die betekenis daarvan is eintlik vir daai tye gewees.
Vang julle dit? Wat sê maar, hierdie ander ouens praat van die wêreld is nou op die punt om te vergaan. Ha, ha, ha. Lees die Bybel reg, verstaan die tydsgelewe. Amen. Kom nou. Amen. Dis waarom ons daai les het, né? Die laaste dae. Wanneer was die laaste dae? Wat die Bybel van praat? Hebreërs 1 sê die laaste dae is toe Jesus opgetree het. Handelinge 2 sê die laaste dae, sê Joël profeet, sal die Heilige Gees uitgestort word op alle vlees. Wanneer was dit? 2000 jaar gelede. Laaste dae. Laaste dae van wat? Van die ou bedeling, teenswoordigheid van die Here in 'n tempel met mense hande gemaak. Waar is die Here nou? In die nuwe tempels, ons, waar is sy teenswoordigheid? In ons. En dis waarom Kolossense 1:27 sê, die misterie, die groot geheim is nou geopenbaar. The Christ in us, the hope of glory. Amen. So waar is Christus? Christus is die heerlikheid van God, die heerlikheid van Christus nou waar? In die tempel, wanneer die ou bedeling, ou tempel, een keer die jaar, wanneer die bloed gesprinkel was op die versoeningsdeksel van die ark van die verbond, dan het die heerlikheid van die Here verskyn in 'n wolk, en dan die stem van die Here gehoor. Nou is dit verby. Wie is nou die tempels? Waar is die heerlikheid van die Here nou? Binne in ons. Die ark van die verbond praat van simbolies Christus. Christus nou in ons. Wie het hom aangeneem? Wys gou vir my die hand. Wat het julle aangeneem, die woord? Dis Christus. En ons hou aan om dit aan te neem, want ons kan nie genoeg kry van hierdie woord nie. Dis waarom ons so kuier om die woord. En hoe meer woord jy kry, hoe meer is jy aangenome. Nou iemand het eendag vir my sê, wie is jy? Jy kan nie die Here aanneem, God groot almagtig. Hoe kan jy hom aanneem? God laat hom nie aanneem nie. Sommer deur enige iemand nie. Ek sê, hey, hier staan dit in Johannes 1 vers 12. Almal wat hom aangeneem het, verlede Sondag se les, het hy mag gegee, of die ervaring om sy kinders wees, jy begin dit ervaar, die mag. So, wanneer jy die woord aanneem en jy kry die woord en jy eet die woord en jy is opgewonde oor die woord en jy koester die woord, ek gaan dit weer noem tussen die ore, begin jy al meer Christus deelagtig raak. Amen. Nou hierdie Sondag gaan ons praat oor doop weer, die waterdoop en betekenis daarvan, simboliek daarvan, en ons gaan uitkom by beklee jou met Christus. Weer eens tussen jou ore. Trek die kleed aan. Hoe doen jy dit? Vat die woord. Hy sê vir Timoteus, voed jouself met woorde van geloof. Nou dis wat ons nou doen. Geloof is uit die gehoor, en gehoor is uit die woord. Wie kry woord vanmôre? Wie voed hulle self? Aha, jy raak al hoe sterker jong, tussen jou ore. En dis waarom Petrus sê, omgord die lendene van jou verstand. Waarmee? Met die woord. Jy word sterk en kragtig. Goed, verder. Vers 5 is 'n liedjie wat ons sing. Want 'n kind is vir ons gebore. Ja. 'n seun is aan ons gegee. En die heerskappy is op sy skouer en hy word genoem Wonderbaar Raadsman, die sterke God, ewige Vader, vredevol. Nou sing vir ons daai liedjie. Ja, Piet gaan saam sing. Want vir ons is 'n kind gebore. Ja, aan ons is 'n seun gegee. En die heerskappy is op sy skouer. En hy word genoem Wonderbaar Raadsman, die sterke God, die ewige Vader, en die vredevors is hy. Wow, dis 'n mooi lied. Dis lekker as jy die woord kan sing. Nou in hierdie vers, want 'n kind is vir ons gebore. Is dit waar? Ja. As mens is Jesus gebore, 'n babatjie. Dis waar. Hy is gebore op 'n sekere tyd, daar's 'n datum. En hy's dood aan die kruis op 'n sekere tyd, daar's 'n datum. En hy het sy hemelvaart gehad op 'n sekere tyd, daar's 'n datum. Maar luister nou verder. 'n kind is vir ons gebore, maar 'n seun, as seun van God, is vir ons gegee. Hoekom? Want hy kon nooit gebore word as seun van God nie, want hy is ewig, God self.
God kan nie gebore word nie, hy is ewig. Sien julle? Kyk hoe mooi verduidelik die Bybel. 'n Kind is vir ons gebore, maar as seun, Is hy Jesus gegee. as seun van God is ewig, is net vir ons gegee. En die heerskappy is op sy skouer. Nou, pragtig. Jesus sê in Openbaring 1, hy het ons gemaak, of Johannes skryf, hy het ons gemaak, Jesus het ons gemaak konings en priesters. Wat doen 'n koning? Hy regeer. So waar is Jesus vandag? Met deur die Heilige Gees binne in ons. Is hy die koning? Ja. So hy regeer. Waar regeer hy? In ons en deur ons. So ons kan sê die troonkamer van die Here is binne in ons. Nou wat is hierdie regering? Julle moet luister, né? Kom reg. Of ek sal jou dit, of ek sal jou dat. Dis wat baie mense dink wat 'n regerder is, né? O, maak my net die baas, dan sal julle sien, kom alles reg hierso. Né? Wat 'n regering is dit? Regering van agape, onvoorwaardelike liefde. Dis hoe hy regeer. Hy's nou binne in jou met daai krag en hy regeer deur jou en jy regeer saam met hom met die liefde. En wat is hierdie liefde? Galasiërs 5:22. Blydskap, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, sagmoedigheid, getrouheid en selfbeheersing. Hallo jy? Is jy nog daar? Is dit, nee, maar ek wil nie so leier wees nie. Ek wil die mense vasvat. Nee, daar's net een manier, mense. Met liefde. Kyk, jy kan op liefde hê en nog steeds streng wees met daai liefde. As jou kind in die straat hardloop en hy's klein en hy weet nie van die verkeer nie, wat gaan jy doen? Dan gaan jy vinnig na hom toe hardloop, dalk 'n houtjie op die boude gee, want jy moet hom iets leer, né? Want dit is gevaarlik. So kom nou leiers, mense wat 'n bietjie agter geraak het, 'n mens bietjie weggeraak het, dis tyd dat ons bietjie gaan brul. Ek hou van daai les, ek dink jy het hom eendag gegee, 'n leier het 4 gesigte. Ja, die 4 gesigleier. Ja, wat was daai nou weer? Een is 'n arend, weet ek. Dis om mense uit te vat en wat hulle ook van bo af perspektief kan sien. Ja. Jy gee vir hulle perspektief. Matteus, Ja. Markus, Lukas en Johannes. Ek dink Matteus is die leeu. Ja. Nou wat doen 'n leeu? Brul. Nou baie keer moet jy 'n bietjie vir jou kinders brul. Kinders, julle moet nie vir die ouers brul nie, hoor. Dis verkeerd om. Ouers moet vir die kinders partykeer brul. Hoekom doen ouers dit? Wat in Christus is? Liefde. Jy gee om vir jou kind. Jy sien jou kind gaan agteruit, gaan jy dit toelaat? Of is jy nou bang om hom vas te vat of haar vas te vat? Nee, dit tyd partykeer en as jy luister my kind kom sit hierso, terwille van jouself en omdat ons omgee vir jou, moet ons jou nou dissiplineer. Sê amen. Brul. Partykeer vir die gemeentelede, partykeer moet ons gaan en brul vir mekaar, né? Okay, wat is dan ons die arend en die arend is die boek van Johannes. En dan het is die os. Ja. Dit is Markus. If you want to be great. Ja, wees almal se Jesus sê as jy groot wil wees almal se dienaar. Okay? En dan wat is die ander een wat ons nou soek, die mens, die gesig van 'n mens, dis Lukas. Nou ja, ons kan baie daaroor sê, maar ons gaan nou eers wees menslik, kan ek sê. Wat wil jy sê? Wel, terwyl jy brul of terwyl jy iemand uitvat in die hoogtes in of terwyl jy hard werk, onthou dat ons is almal maar net mense, nê? Bly menslik. Ja. Okay, waar is ons nou? 'n Kind is vir ons gebore, die heerskappy is op sy skouers, so ons heers met die liefde van die Vader. Hy het ons gemaak konings en priesters. Wat doen 'n priester? Hy bring mense in die eenheid van die Vader. Amen. Tot vermeerdering van die heerskappy en tot vrede sonder einde. Ek hou daarvan, vrede sonder einde. Op die troon van Dawid en oor sy koninkryk, om dit te bevestig en dit te versterk, deur reg en deur geregtigheid, van nou af tot in ewigheid. Vir hoe lank? Ewig. Okay, hier is dit pragtig. Ons het sopas gepraat, die ou bedeling was tydelik. Die nuwe bedeling in Christus Jesus, waar hy die koning is, die nuwe hemel en nuwe aarde. En wie is die nuwe hemel en aarde? Ons nou as tempels. Onthou die woord tempel is verstaan in daai tyd as hemel en aarde. Dis waarom Jesus sê in dieselfde verband met die verwoesting van die tempel in Matteus 24, dan sê hy uiteindelik die hemel en aarde sal
nie verbygaan sal verbygaan, maar my woorde sal nooit verbygaan nie. En almal het verstaan wat hy bedoel. As hy praat van die hemel en aarde, praat hy van die tempel. Die plek waar die hemel en aarde ontmoet. Nou is ek en jy die tempel. Die ontmoetingsplek is nou binne in ons. Die Here, Hemelse Vader, ontmoet ons nou waar? Nie in 'n gebou iewers nie, maar binne in ons. Dit praat van gebed. Goed. Die ywer van die Here van die leerskawe sal dit doen. So wat was hierdie ywer? Is die Heilige Gees vir my. En wanneer ons gevul word met die Heilige Gees, dan lei ons in die volle waarheid. Die Here stuur 'n woord in Jakob en dit val in Israel. En die hele volk sal dit gewaar word. Efraim en die inwoners van Samaria, wat in trotsheid en grootsheid van hart sê. Die bakstene het geval, maar met geklipte kap. Met gekapte klip. Met geklipte kap. Met gekapte klip sal ons bou. Die wilde vyebome is afgekap, maar ons sal seders in hulle plek neem. Weereens kan julle simboliese taal sien, ou bedeling gaan verby, nuwe bedeling in Christus Jesus. Almal wat hom aangeneem het, wat nou die nuwe tempels geword het. Maar die Here gee aan die teestanders van Resin die oorhand oor hulle en hulle vyande sal hy ophits. Die Arameërs van voor en die Filistyne van agter, dat hulle Israel met volle mond kan opeet. Ondanks dit alles is sy toorn nie afgewend nie, maar sy hand is nog uitgestrek. Onthou nou, God is gees, en as God optree teen sy volk om hulle te straf dan, en die oordeel hulle te bring, wat doen hy dan? Hy gebruik menslike liggame. Vang julle dit? Yes. So hy hits 'n groep op, en hy werk deur hulle. Soos met die Romeinse soldate het hy opgehits, en hulle het Jerusalem se mure en die tempel uiteindelik verwoes. Maar God is so genadig. Jesus sê hierdie geslag sal nie verbygaan nie, 40 jaar, en dit was 40 jaar. Net soos in die woestyn, onthou julle die Egipte, toe hulle uit Egipte land losgekom het, dis in Exodus lees ons dit alles, het die Here se genade, hy kon hulle almal verdelg daar in die woestyn, dadelik doodgemaak, maar genadiglik 40 jaar, swerf hulle deur die woestyn, hulle kan nie die beloofde land ingaan nie, as gevolg van ongeloof, maar tog sorg die Here vir hulle. Manna, julle weet van die manna, en die kwartels, en dan is hulle weer ongeduldig, en dan moan hulle, en dan stuur die Here uiteindelik slange onder hulle in, en dan is die Here weer genadig, dan bid hulle, en dan sê die Here, okay, sit 'n slang op 'n paal daarso, en almal wat dan na die slang kyk wat daar op die paal is, dit is 'n kruis eintlik. Wanneer jy deur 'n giftige slang gepik word, sal niks oorkom nie. En daarna verwys dit, die kruis. So wat moet ons vandag doen? Wil jy die gif wat in jou lewe dalk is, wil jy dit laat uitgaan? Kyk na die kruis. En daarom kry ons in Hebreërs hoofstuk 12 die oë gefestig op Jesus, die leidsman en volëinder van ons geloof, en dan staan daar hy wat die kruis verdra het. En wie het hy by die kruis ingeneem? Ons almal. En daar het hy vir ons verlossing bewerk. So wanneer ons in die woord na die kruisboodskap kyk, en dan sien ons is deel daarvan, saam met hom gekruisig, saam met hom begrawe, saam met hom dood, is die wegdoen van die sonde toestand, en dan op die 3de dag, saam met hom, lewendig geword, opgestaan, en sit beteken, rus nou in sy voltooide werk, klaar gedoen. Dit wat ons nooit kon doen, het hy vir ons en as ons gedoen, en nou rus ons daarin. En nou lees ons die woord, en ons is opgewonde. Ons kyk terug, hierdie mense, Saja, het vorentoe gekyk, ons kyk nou terug, en ons sien alles is klaar volbring, alles het klaar gebeur. Dis die blye boodskap. Okay. Maar die volk bekeer hulle nie tot hom wat hulle slaan nie, en hulle soek nie die Here van die leerskare nie. Daarom sny die Here van Israel af kop en stert, palmtak en biesie op een dag. En dit het werklik so gebeur, né? Die oudste en aansienlike, die is die kop, en die profeet wat leuns profeteer, die is die stert. Ja. En die leiers van hierdie volk het verleiers geword, en die van hulle wat gelei word, is op 'n dwaalweg gebring. Daarom sal die Here oor hulle jong manne nie bly wees, en hom nie ontferm oor hulle wese en hulle weduwees nie, want hulle is almal roekelose mense en kwaaddoeners
en elke mond spreek goddeloosheid. Ondanks dit alles is sy toorn nie afgewend nie, maar sy hand is nog uitgestrek. Want die goddeloosheid brand soos vuur, dit verteer dorings en distels, en steek die digte takke van die bos aan die brand, sodat hulle in 'n rookpilaar opstyg. Deur die grimmigheid van die Here van die leerskare staan die land in vlamme en het die volk geword soos 'n prooi van die vuur. Die een spaar die ander nie. Weereens sien ons die 4 tema hierso, die oordeel. Prys die Here, oordeel lê nou agter ons. Wat sê Romeine hoofstuk 8? Daar is dus dan nou geen veroordeling meer vir hulle wat in, sê almal, in Christus is nie. Wie is almal in Christus? Sien, in Christus is ons veilig. Hy het dit reg gekry wat nie een van ons ooit kon en geen mens kon nie. En hy het ons daarbey ingeneem. Dis waarom in Johannes 12 sê hy, as hy aan die kruis verhoog word, sal hy ons almal by hom intrek. Amen. Nou is dit net 'n kwessie van wie wil dit aanneem. Nee, so ek weet nie, ek sal self regkom. Nee, jy sal nie. Dis wat hulle destyds ook gedink het. Hulle het nooit reg gekom nie. Daar's net een manier om reg te kom. Neem Jesus aan, neem die woord aan. Voed jouself met woorde van geloof. Hou op slim wees in jou eie oë. Amen. Goed, ek brul nou 'n bietjie soos 'n leeu. Okay. En hulle byt na regs en het honger. Hulle vreet na links. Dit lyk soos tradisie, ja. En word nie versadig nie. Maar dit is asof hy praat van diere, mense het tog nie mense vreet nie, nê? Ja, maar hy verwys mos simbolies na mense. Dit beteken hulle het almal hulle godsdienstige idees en oortuigings. Mense, daar's net een, Christus. Christus maak jou vry van godsdienstige oriëntasies. Weet jy, baie mense se kerkdekrete en godsdienstige oorleweringe is vir hulle belangriker as die woord, wie Christus is. In daai tyd was dit so, vandag is dit nog steeds dieselfde. Ek sê, gooi dit weg, lees die woord vir jouself, ondersoek jouself in die woord, en ontdek wat die Heilige Gees is daar. Hy sal jou in die volle waarheid lei. Amen? Goed, waar is ons nou? Vers 20. Nee, ek sal verstaan nie. Hulle eet elkeen die vlees van sy eie arm. Dit klink reg. Jo. Manasse vir Efraim en Efraim vir Manasse, en hulle saam is teen Juda. En weer eens in daai tyd toe net voor die verwoesting van die tempel, wat die groot verdrukking en die verdrukking was, wat Jesus van gepraat het, was dit werklik so gewees. Daar was geweldige onder die volk, is waar. Hulle het met mekaar beklei. Wat noem mense dit is moderne taal, as die selfde volk met mekaar begin? Dit is Wat noem mense, kom nou? Daar's 'n woord daarvoor. Ja, dan so. Dit is volks... Burgeroorlog. Burgeroorlog, ja. Hallo? So, hulle het mekaar begin doodmaak, hulle het hongersnood ervaar as gevolg daarvan, en dis juist hoekom die Romeine die geleentheid gesien het, en toe hulle in hulle swak plek ingeval het, en hulle verwoes het. Ok? Daar was so, die geskiedkundige gekry, veral Josephus, het geskryf, daar was geweldige hongersnood, en daar was selfs tot kannibalisme hulle self van oorgegee het, hulle kinders geëet het. Ja, daar is die eie arm van regering. Dis reg. Hulle het hulle eie arm opgeëet, dit staan nie so. Die regering opgevreet. Ja, want die arm is regering, jy is heeltemal reg. Ja. Mense, het is so pragtig dat hierdie goed wat 'n profeet honderde jare vooruit sien, en dan kom Jesus en hy noem die profetiese redes, hy noem alles in die oordeel kom. Nou kan ek nie verstaan nie, dit het klaar plaasgevind, meer as 2000 jaar gelede, in die eerste eeu. En nou skryf baie moderne kerke vandag, maak mense bang met die eindtye en die laaste dae en die aarde gaan nou tot niet. Ek sien as jy al op YouTube kyk en sê, hier is nou die voorspelling deur wetenskaplikes, die aarde gaan nou tot niet. Mense, die Bybel praat nêrens van die aardbol wat tot niet gaan nie. Ja. Hy praat van 'n bedeling, 'n ou bedeling wat tot niet gaan. Hallo mense, kom nou.
En dit is 2000 jaar gelede klaar gebeur. Ons is al reeds vir 2000 jaar plus in die nuwe bedeling. En die nuwe bedeling is Jesus Christus. Ons is die kerk. Hy is nou binne in ons. Sy heerlikheid is in ons. En ons moet nou tot ons volle reg kom as sy kinders van liefde, blydskap, vrede, geduld, vriendelikheid en so meer. Sê amen. Kom nou. Wat gaan met jou? Dan sit jy nou net daar. Kom tot jou reg. Jy is dit klaar. Begin dit glo, staan op en beweeg. Wees 'n dader van die woord. En nie net 'n hoorder wat jouself bedrieg nie. Hallo. Hy verwys ook weer verder na Jesaja 49 vers 26 wat hy dieselfde sê. En ek sal jou verdrukkers hulle eie vlees laat eet en van hulle eie bloed sal hulle dronk word soos van mos. Dan sal alle vlees gewaar dat ek die Here jou heiland is en jou verlosser, die magtige van Jakob. Pragtig. Is dit klaar? Jy is nou by vers wat gewees? 20. Nou daarby gaan ons afsluit. Pastoor Mimpie, wil jy nog 'n paar gevleelde woorde spreek oor iets wat tot jou hart opgekom het? Niks. Jo, daar by die huis praat jy nou so baie. Nee, is eintlik ek wat baie praat beteken by die huis. As ek my lesse voorberei en dan toets ek dit op haar gaan werk. Nee, Red Bull gedrink word nie, soos hy die vlees sê. Het sy nie Red Bull gedrink? Ja. Nee, hierdie is so wonderlik mense. Weet jy wat, hierdie hoofstuk 9, die voorspelling van die Messias ry. En nou is ons in dit. En ons is deel daarvan. En ons is een met hom. Jesus het gebid in Johannes 17. Vader, maak hulle een, soos ons een is. Wie glo in daai eenheid? Ja. Die 3 dae kruisoperasie, toe ek dit begin 'n studie maak het, en julle weet op 'n tyd het ons baie oor die kruis gepraat en oor die betekenis daarvan en die 6 dinge wat daar gebeur het. Die ding wat my getref het met daai studie, en ons het ook 'n studiestuk. Karen, het jy dalk die boek hierso? Wie kan vir my sê watter nommer is daai les? Watter ene? Die 3 dae kruisoperasie les. Ek weet nie wat ons hom genoem nie. Kan jy sien daarso? Gee vir my, ek sal vanaf sien. Mense, julle met hierdie goed so goed ken, dat julle dit sommer so kan opsê. Daar is dit. Die 6 trappe na die troon is die titel van die les. En ons het dit nogal silwer gemaak, want silwer is verlossing. 6 trappe na die troon. Wat se troon? Ons praat nou van sy regering. Wat sy regering? Liefde. Waar is sy troon nou? Kom sê gou vir my. Breed binne in ons. Wat is troon? Regering. Wat is regering? Liefde, agape, onvoorwaardelike liefde, regering. Nou, wat is die 6 trappe na die troon? Dis baie mooi. Dis nie trappe wat jy moet klim nie. Jy's eintlik klaar in die troon en die troon in jou. En nou sit jy in sy verlossingswerk wat reeds klaar gebeur het, sy voltooide werk, en jy kyk terug en jy sien hoe jy die 6 trappe reeds daar bestyg het. So wat is hierdie 6 trappe van die troon wat ons behandel? Nommer 1, saam met hom gekruisig. Jy het dit nie gedoen nie, hy het dit vir jou gedoen en as jou. Tweede ene, gou help my. As 'n ou gekruisig word, wat se normale Jy gaan dood. effek? Jy gaan dood. Dood waarvoor? Ou sonde toestand. En wat is die ou sonde toestand? Armatia beteken mis die beeld van die Vader, mis die merk wat liefdeloosheid is. OK, dan wat is die volgende? Nou is jy dood. Begrawe. Wat doen 'n ou met 'n ou wat dood is? Begrawe hom. Hy is gone, weg. Kan julle sien, dis 'n proses van gone. Kruisig, dood, begrawe, tot niet maak van wat? Die ou bedeling, die ou mens. Dan stop dit nie daar nie. Op die 3de dag het hy lewendig geword. En Paulus oral in die briewe sê, en ons saam met hom, Efesiërs 2 kan jy dit gaan lees veral. Ons saam, sê almal saam. Dan opgestaan. Steeds opgestaan. Nie, maar ons gaan eendag opstaan. As ons gelukkig is, gaan ons dit dag maak en opstaan. Mense in gees, dis alles geestelik. Jy het reeds saam met hom opgestaan. En vir my is hierdie opstaan hier in jou sieldimensie, denke, gedagtes en gemoed. Staan jy nou op en raak jy al meer geestelik, sê amen. En snap jy en verstaan jy
Die opstandingskrag is, by Paulus sê, dit een groot ding wat ek met julle wil deel, en dis die krag van sy opstanding. Yes, amen. Ek het alles laat vaar, toe ek dit ontdek het, die krag van sy opstanding, reeds nou binne in ons. En dan, wat is die 6ste trap, wat jy klaar voltooi het in Christus? Sit. Efesiërs 2, ons sit saam met hom in hemelse plek. Gaan ons saam met hom sit? Daar staan nie, gaan saam met hom sit nie. Sit reeds saam met hom. Wat beteken sit? Is jy nou lei? Nee, is nie lei nie. Beteken jy glo, jy het die rus ingegaan. Die werk is voltooi. Yes. En jou werk is dan nou ook voltooi. En jy glo nou, dat jy het reeds die volheid van Christus binne in jou. En jy glo dat sy liefde, krag en heerlikheid is in jou en werk deur jou. So as jy weer ongeduldig raak en jy wil kwaad raak, stop in Jesus naam en sê vir jouself, hey, dis nie wie ek is nie. Hierdie wil is 'n leuen wat nou hier wil uitkom. Ek is nie ongeduldig nie, ek is nie kwaad nie, want sy krag en sy liefde is in my. Kom nou, jy moet met jouself praat. Brul vir jouself dan. Wie vang wat ek sê? So, julle kan gerus weer hierdie raamwerk doen. Dit is jou toolbox, jou gereedskapkas. En die behoefte wat dit aanspreek, wat sou julle sê, wat is die behoefte? Wanneer hulle mense sien, wat dit begin verloor, en hulle het geen rigting nie, en jy kan vir hulle wys wie hulle klaar is, en vir hulle sê, hoorie, kom sit nou saam met my, wees rustig, kom ons kyk nou terug, wat Jesus klaar vir jou, en as jou gedoen het. Amen. Ok, verstaan jy, Mempie? Jy Dis wil so nou iets sê. mooi om te sê, Efesiërs, dis so mooi. Ons sit saam met hom. As jy tog saam met iemand by 'n tafel sit, wat doen jy? Jy eet, nee. En Tafel van Dawid, Psalm 23. ja, In die aangesig van jou vyand, van jou omstandighede, van jou probleme, sit jy en jy eet wat? Die toonbrode, want Jesus sê in Openbaring 3 vers 20, ek staan net deur en ek klop, oopmaak, sal ek inkom, en daai praat van die tabernakel van Moses, en dis 'n grondplanne van wie ons is. Amen. Hy staan in jou gees en hy klop aan die deur van jou verstand. Hy sê maak oop, want dis waar die ete gebeur. Ja. En dis waar ons nou sit. Ons sit nou hier en ons eet hierdie woord, ons kry dit in, ons voed onsself met woorde van geloof. En daai toonbrode, hy verwys eintlik na die toonbrode, wie Christus dan self is teenswoordige brood. amen. Dis nie iets wat eendag gaan gebeur nie. O, eendag, pastoor, sal dit beter gaan. Nee man, in Jesus naam, het gaan nou dadelik beter. Eet nou hierdie woord, eet teenswoordige brood, woord, Jesus Christus. En dan wat gebeur dan? Probleem is opgelos. Sê vir jouself wie jy is. Ek is so gelukkig, ek weet nooit wanneer gaan ek gelukkig wees eendag nie. Ai, shame, jy verstaan nie geloof nie. Nou hierdie vak wat ek gesê het van die 3 dae van die 6 trappe na die troon is wat 13. Ek het dit vergeet om dit te sê. En dan geloof is weer, sê vir my. Kyk gou 'n bietjie daar op ons lys. Ek het dit nogal genoem daar, die is-faktor van geloof. Sê almal is. Is beteken teenswoordig. Mense geloof is altyd teenswoordig. Geloof sê vir jou, jy het dit klaar afgehandel. Ja, dis les 7 van jou toolbox, jou gereedskap. So vir iemand wat heeltyd in die pastoor eendag, ek weet nie, help my, wanneer gaan ek gelukkig wees? Daar's 'n les wat jy vir hom kan aanbied. Sê amen. Kom, en die les is almal so is troos. Die woord van die Here is troos. Eers wat wil jy gee? Ons sit saam met hom in hemelse plekke. Ja. Hier in hierdie wat ons nou gelees het van Jesaja, waar hulle eie arm opeet en hulle word nie vol nie. Nee. Maar as jy saam met God aan sy tafel sit, eet jy van sy brood, jy sal nooit weer honger word nie, jy sal nooit weer dors word nie. Vrou by die put van Samaria, wat Jesus sê vir haar, as jy van hierdie water drink, sal jy nooit weer dors word. Amen. En water is altyd simbolies op die woord. Yes. Amen. Die woord is water. Amen. Die woord is saad wat jy plant, Christus saad, en dit net wat jy saai sal jy maai. So is dit nie goed om heeltyd Christus te plant in jou nie, woord nie. En die woord is ook water. Amen. Yes, amen. Was in die waterbad van die woord. Ons gaan Sondag 'n wonderlike les hê oor die waterdoop weer. Gaan baie nuwe dimensies vir julle inbring daar. So moet dit nie mis nie.
Amen. Amen. Goed, Pastor Mimpie, nou moet ons seker afsluit, of is daar nog iets? Ek dink nou net hier in Openbaring sê hy, hulle sal nooit weer honger of dors hê. Hy sê, Dit is in hoofstuk, ek dink die laaste hoofstuk, die Ja. tweede laaste hoofstuk, ja. ja, Nou sê hulle, dit sal eendag wees. Ek wil vir jou iets sê, as jy vol van Christus is en van die woord, dan is jou honger gestil, en jou dors is geles. En wanneer jy vol van Christus is jy vol van sy krag en sy heerlikheid. En ek gaan vir julle iets sê, as jy liefde begin uitleef teenoor die mense in jou lewe, kry jy samewerking, en Psalm 23 sê, as ons by die tafel sit, en ons eet die teenswoordige brood die Jesus Christus is, dan word ons hoof vet met olie. Met ander woorde, jy raak geolie tussen jou ore, met die salwing, met die Heilige Gees, met sy liefde. En dan sê hy die volgende, dan sê hy, net goedheid en guns sal jou volg. Nou waar kom goedheid en guns vandaan? Van die mense in jou lewe. Beteken jy kry samewerking, almal wil deel wees van jou lewe, almal wil jou help, want jy help almal. Niemand kan die liefde van die Vader, die onvoorwaardelike liefde, in jou weerstaan nie. Dit maak vir jou deure oop, dit bring besigheid in, dit maak jou suksesvol in alles wat jy doen. Maar as jy 'n ou knortjor is, en jy is altyd soos in 'n donker wolk gehul, en jy doen op daai manier besigheid, wat doen die mense? Hulle vlug weg van jou af. Jy gaan geen samewerking kry. Kom nou mense, Jesus Christus is die oplossing. Kom nou. Jy het nie nodig om te gaan soek op ander plekke vir oplossings nie. Kom na die woord toe. ja, Vat die woord. Kry die regte woord. Kry teenswoordige woord. eet en drink. Sluit Word vir ons vol. af. Ja. Dankie Vader vir die woord. Dankie Here dat ons nie nodig het om honger en dors te wees na wette en na nuttelose dinge van godsdienstige oorleweringe nie. U het vir ons die brood geword, die ewige brood wat ons eet. U het vir ons die fontein van lewe geword. Ons drink daaruit en ons is vir altyd is ons dors geles. Dankie Heilige Gees dat U binne in ons is 'n fontein van lewe wat opspring tot in die ewigheid in. Dankie Here dat ons van daardie water kan drink en vir ewig by U teenwoordigheid in ons kan tuis wees. Amen. Amen. Amen.